Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Wanneer laas het jy na Hebreërs 11 gaan kyk? Nou in Hebreërs 11 is daar mos hierdie lys van geloofshelde. Geloofshelde met hierdie ellelange geloof CV's. Wonderlik, waar hulle regtig aan die Here vasgehou het in goeie tye, maar ook in krisistye, in woestyntye, waar hulle regtig hierdie geloofshelde vir ons is. Toe ek dit nou eendag weer lees, toe wonder ek so by myself: Johan, sou jy hierdie lys gehaal het? Sou jy die lys van geloofshelde gehaal het? En dan moet ek eerlik wees, nee, ek dink nie ek sou nie. Ek sou myself eerder kon plaas by 'n ander lys. 'n Lys van mense in die woord wat getwyfel het, wat baie keer bietjie in hulle geloof gestruikel het. Mense soos Dawid. Dawid in Psalm 13 waar hy skryf, vers 2: "Hoe lank gaan U my nog bly vergeet, Here? Vir altyd? Hoe lank gaan U nog van my af wegkyk?" Ek vind my eerder daar. Iemand soos Asaf, daar in Psalm 73 vers 1 en 2: "God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Tog het ek daaraan begin twyfel, het ek byna koers verloor." Ja, dan natuurlik een van die groot groot voorbeelde is Thomas. Ons ken Thomas se storie, Johannes 20 vers 25, waar Thomas sê: "As ek nie die spykers, die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie." Ek vind myself baie keer eerder by hierdie lys as by die geloofshelde wat nooit twyfel nie. As ek so kyk na ons land en die korrupsie en die konflik en die beklei en die tweespalk en dit voel asof dit net nie ophou nie, dan vind ek my innerlik aan die wortel glad nie 'n geloofsheld nie. As ek kyk na hoeveel misdaad, slegte stories daar in ons land is wat 'n mens lees in die koerante en in die media, dan vind ek myself eerder innerlik aan die wortel. Glad nie 'n geloofsheld nie. As ek kyk na die kerke in ons land wat in soveel konflik met mekaar is en soveel beklei het en sleg sê, dan vind ek myself eerder waar ek worstel. Nie 'n geloofsheld nie. As ek partykeer na my eie lewe en alles rondom my eie lewe en my eie toekoms kyk, dan kruip die angsvingers ook maar by my keel op in. Dan sien ek ek's nie 'n geloofsheld nie. En ja, dan praat ons nie eers oor die internasionale chaos waarin die wêreld gedompel is op hierdie stadium nie. Twyfel, worsteling, vra, glo, maar glo met 'n stukkie vrees. Glad nie 'n geloofsheld nie. Ek vind my eerder by die lys van 'n Dawid, 'n Asaf, 'n Thomas. Maar dis in hierdie tye wat dit vir my so ongelooflik wonderlik is, waar ek weer kan teruggaan na dieselfde Asaf se Psalm in Psalm 73, waar hy hierdie volgende ding skryf, waar hy sê: "Tog was ek nog altyd by U, want U vat my aan die hand." Daarom weet ek, selfs in die tye wat ek nie in my geloof so sterk is nie, weet ek God hou my vas. God gaan nooit ongeduldig raak met my worstelinge nie. Nee, God hou my eerder vas en sê: "Kom, kom, ek gaan saam met jou deur hierdie worstelinge sodat jy in jou geloof kan groei deur die krag van die Heilige Gees." In watter lys bevind jy jou? 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.